elke persoon wat ingeskakeld is op die internet. Vanmorgen lê die Here op my hart om vir jou te sê, ons mis jou in die kerk. Dis hier waar jy hoort, dis hier waar jy moet wees, en ons mis die mense wat nie saam met ons binnen in die erediens kan wees nie. Ons verstaan daar as omstandighede, ons verstaan as mense wat ver is, maar weet vanmorgen ons hart is vir elkeen dat jy met ons sal wees. Kom ons buig ons harte voor die Here, kom ons bid 'n woord saam. Diebare Here, ons kom buig vanmorgen voor die neer. U is getrou, U is waaragtig, U is driemaal heilig, U is ons verlosser, ons saligmaker, die rots van ons lewe, en ons bring al die eer van ons hart vanmorgen vir U, vir die goedheid, vir die guns, vir die feit dat U vir ons is, en wie dan teen ons ook al kan wees, maak nie meer saak nie. En Here, ons is vanmorgen hier saam, omdat ons liefde vir mekaar het, omdat ons liefde het vir die woord, omdat ons liefde het vir die Here. En wil ons kom bid in hierdie môre, dat U vir ons, dit sal kom stilmaak in ons harte. Ons as gemeente kom verenig saam voor die troon van die Allerhoogste God. En Here, ons wil heel eerste kom intree vir ons gemeente, vir elke een wat in nood is en wat U nodig het in hierdie môre, gees, siel en liggaam, dat U hulle sal bedien, deur die liefde. Here, ons wil kom bid vir elke een, wat in hierdie môre nie antwoorde het op die lewe nie, wat nie meer kan sien vir môre nie, en Here, selfs die wat dink hulle staan, en versigtig behoort te wees, dat hulle nie miskien val nie. Kom bid ons in hierdie môre, Here, en ons kom dra elkeen voor die troon in, en ons vra sien elkeen raak, Here. Want ons bid vir ons land, ons bid vir ons dorp, ons bid vir ons gemeenskap, ons bid, Here, dat U werklik waarvaardig sal raak in hierdie land van ons en siele sal red, want die tyd word min. En wat gebeur as die basyn vandag moet blaas? En ons staan met leë hande voor die Here. Ek bid daarom, Here, vir gewillige hande, gewillige harte, om U liefde en U woord uit te dra in die wêreld daar buite. Maar Heer, ons bid vir oortuiging van sonde, sodat mense by die Here kan uitkom, soos in dae van ouds. Ons sê dankie vir elkeen wat verjaar, dat jy hulle gespaar het vir die jaar wat verby is, en Heer, dankie dat ons hulle kan opdra aan U vir die jaar wat voor lê, Heer, al die eer kom U toe, want sonder U is ons niks nie, en ons weet het vanmôre. En daarom sê ons dankie, Heer. Maar Vader, terwyl ons so saam is, ons bid vir elke afdeling van die kerk, dat ons kerk sal wees in die ware sin van die woord, gegrond in die woord, gefokus op die gees van God, op die woord van God, op die teenwoordigheid van die Here. Help ons, Here, om nie net 'n klub te wees nie, waar elkeen sy maandelikse ou bedragje betaal, en alles loop hankie daar in die Here. Dat ons nie dink, ons kan ons geregtigheid koop in die Here nie, maar Here, dat ons so sal leef, soos wat U wil hê ons moet leef, in die ware sin van die woord. Daarom bid ons, dat die woorde van my mond en die oordenking van ons elke een se hart in hierdie môre welbehaaglik vir U sal wees. Ons rots, ons verlosser. In Jesus naam. Amen. Nou vriende, gaan jy nou in die woord van die Here saam my oop te maak by 1 Tessalonisense 5 vers 28. 1 Tessalonisense 5 vers 28. 5 vers 1 tot 28, ekskuus tog. En vir die op die internet, gaan ek dit wys op die skerm ook. In hierdie gedeelte word nou gepraat oor die eindtydse gebeure, en hoe hierdie mense hulle moet gereed maak vir daardie gebeurtenis, die grootste oomblik in enige mense lewe. En kom ons lees wat sê die Here vir ons in hierdie gedeelte. Hy sê, maar oor die tye en geleenthede, broeders, het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie, want julle weet self baie goed, dat die dag van die Here kom soos 'n dief in die nag. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, soos die barensnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Maar julle, let op, daar's hulle en daar's julle. Maar julle broeders is nie in duisternis, dat die dag julle soos 'n dief sou oorval nie.
Julle is allemaal kinders van die licht en kinders van die dag. Ons is niet van die nacht of die duisternis niet. Laat ons dan niet slaap soos die ander niet, maar laat ons waak en nuchter wees. Want die wat slaap, slaap in die nacht, en die wat dronk wordt, is in die nacht dronk. Maar laat ons wat in die dag is nuchter wees, met die borswapen van geloof en liefde aan. En as helm die hoop op die zaligheid. Want God het ons niet bestemd tot toren nie, maar om die zaligheid te verkrijgen door onze Heer Jezus Christus. Wat voor ons gesterf het, zodat so ons, als ons waak, of ons waak en of ons slaap, samen met hom kan leven. Daarom bemoedig mekaar en bouw die in die ander op, soos jullie ook doen. Maar ons vraag jullie broeders, erken die wat onder jullie arbeid en jullie voorgangers in die Heere is en jullie vermaan. En bewijs hulle in liefde die hoogste achting ter wille van hulle werk. Hou vrede onder mekaar. En ons versoek julle broeders, vermaan die onordelikes, bemoedig die kleinmoediges, ondersteun die swakkes, wees langmoedig teenoor mekaar, teenoor allemaal. Sorg dat niemand ander kwaad vir kwaad vergeld nie, maar jaag altijd na wat goed is, teenoor mekaar sowel as teenoor allemaal. Wees altijd deur blij. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jezus oor julle. Blus die geest niet uit nie. Vraag die profetie niet. Beproef alle dingen. Behoud die goeie. Onthou julle van elke vorm van kwaad. En mag Hij, die God van die vrede, julle volkomen heilig maak. En mag jullie geest en ziel en lichaam geheel en al onberispelijk bewaar word bij die wederkomst van ons Heer Jesus Christus. Wat jullie roep, is getrouw. Hij zal dit ook doen. Broeders, bid voor ons. Groet die broeders allemaal met een heilige kus. Ik besweer jullie bij de Heer dat hier die brief aan al die heilige broeders voorgelezen wordt. Die genade van ons Heer Jesus Christus zij met jullie allemaal. Amen. Dus daar wil ons graag lezen die woord van die Heer in hier die morgen. En ons vertrouw die Heer dat hij zijn woord in ons hart zal zien. En vrienden, als ons vanmorgen so vir 'n oomblik net op die leven kan focussen, dan wil ik nou vir 'n oomblik, het ek so'n bietjie gedink aan die films. Daar is altijd sulke one-liners in die films wat so'n bietjie uitstaan. Ou James Bond het altijd gesê, Bond, James Bond. Of het gesê, shaken and not stirred. Terminator het gesê, I'll be back. Toy Story het gesê, dit is nou die deel wat jy moet antwoord. Ach nee, jylle, ek worry oor jylle. Toy Story het gesê, to infinity and beyond. Clint Eastwood, vir die ouwe mense, het altijd gesê, go ahead, make my day. Maar daar is een wat my getref het, en dis die een van Shrek. Are we there yet? Hierdie ou donkiekie kruip in die mense harten met die woorde, are we there yet? En dit het my geneem na 'n roadtrip wat ek met my vrou en my kinders op een stadium gehad het. Nou vriende, ek het nou geleer in ons kar werk het so, of het nou 5 kilometer is, en of het 15 ure is, ergens na die paar kilometer, gaan ek hoor, are we there yet? En als daar kinders in die kar is, dan moet je maar weer die woorde gaan jou deel wees. Wanneer sal ons daar wees? Ons rij op een stadium is ons in die Wildtuin. Nou bly ons onder by Malelaan, daar by Bergendal, wat die plek sy naam. En nou gaan ons vroegoggend gaan ons opstaan, en dan gaan ons nou reis aan Skukuza toe, en ons gaan wild kyk, en op pad soen toe gaan ons nou geniet. Ach, en julle ons is skaars by Bergendal uit, hoor ek, are we there yet? Ons rij op een stadium Kaap toe. Nou Kaap toe is een goeie 15, 16, 17 uur afhangende visiedrijver, ne? En op pad Kaap toe, toe ons net so by Parijs voorbij is, hier, toe hoor ek, are we there yet? Selfs al rij ek Pretoria toe, of Kempton toe, daar waarvan julle bly, en as ons julle kom besoek, en die kinders is in die kar, dan hoor ek gereeld, are we there yet? En hierdie woorde praat van een angstigheid om klaar te maak. Wanneer arriveer ons dan nou? Wanneer is het dan nou klaar? Hoe ver nog voor ons daar gaan wees? En het jy ooit al hierdie woorde vir jouself, vir jou geestelike lewe gevra? Are we there yet?
En ek verstaan, sommige van ons het geestelik die oorwinning, sommige van ons het geestelik goeie dae en goeie tye, en dan kom mens miskien op 'n plek, wat die mens vir jouself die vraag afvra, are we there yet? Het ons gearriveer? Maar as die ander kant, ander mense het extreme moeilike tye, moeisaam en swaar. En dan kan een mens jouself ook die vraag afvra, wanneer is die einde, are we there yet? En gebaseer op hierdie gedagte, wil ek vanmorgen met u praat verder, in deel 2 van een reeks van boodskappe wat ek moet bring, oor heiligmaking, en hierdie woorde wat in my gedagte vastlaan, are we there yet? En as ons kyk na 1 Tessalonisense 5 vers 23 en 24, dan lees ons, en mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en lichaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Hy wat julle roep, is getrou, hy sal dit ook doen. En as ek dink aan daardie volkome heiligmaking, as ek dink aan daardie geheel en al onberispelike lewe, dan is dit onomwonde, dan kom die vraag in jou hart op, how are they yet? En die antwoord is nee, vriende. Hierdie is 'n pad om te loop. Hierdie is 'n pad waar ek hand aan hand met die Here is. Hierdie is 'n weg wat begin by wedergeboorte en klaar maak die dag as ek voor die Here staan. En soms voel het of jy nêrens uitkom nie. En soms voel het in jou geestelike lewe of jy kruip en nie hardloop nie. En jy gaan nooit hierdie wedloop volbring nie. Het voel of jy in die plafon vasbid. Soms voel het net of dit net een te veel is. En jy nêrens uitkom nie en jy nie grond in besit neem en land in besit neem en oorwin nie. En dan vraag mens, is dit hoe die pad moet wees? En wanneer is die einde? Is daar geen einde aan die uitdagings nie? Is daar dan geen vooruitgang nie? Is daar dan geen uitkomst in dit alles nie? Die feit vanmorgen is dat jou geestelike lewe en my geestelike lewe is 'n reis. Ons geestelike lewe is 'n wedloop, is 'n marathon, is 'n opdraande pad, is 'n journey wat begin die dag as ek my hart vir die Here gegee het. En het neem tyd. En wanneer ons voel dat ons geen einde daarin het nie, is ons precies reg. Want op hierdie aarde gaan die werk van die Here in my lewe nie klaar maak nie. Heiligmaking van môre is 'n kosbare woord. En vir baie mense het dit amper 'n vloekwoord geword, want dis dogma. Maar dis die wonderlikste seën wat daar in ons lewe kan wees, dat die God van die heelal homself neerstrek na hierdie aarde toe om jou en my te kom heilig. En daarom kan ons let op hierdie woord, wat Paulus kom rig aan hierdie mense. Nou, Paulus homself het hierdie belewenis gehad. Ons lees van dit in Filippense 1 vers 23, waar hy sê, want ek word van weerskante gedring, daar's twee dele in my, wat teen mekaar stry, ek wil graag dit, maar ek kan nie nou nie. Dit gaan verder as ons gaan kyk, in Galasiërs 5 vers 17, waar hy die woorde gebruik en dan sê, want die vlees begeer teen die gees, en die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, so dat julle kan doen wat julle wil nie. Die siel, ons binnenmens, is daar die deel van my wat sonder einde is. Dis daar die deel van my wat vir ewig sal leef. Hierdie liggaam kom tot 'n einde. Ons stryd teen die vlees kom tot 'n einde. Maar ons sal deurgaans hierdie stryd beleef tussen die vlees en die gees. Net soos wat Paulus homself dit beleef het. Wanneer hierdie siel voortleef, dan praat ons van die ewigheid. En dan is daar een van twee opsies, of na by God in die hemel, by die Here, of ver van God, in die poel van vuur, in die vlam wat brand, in die verderf, saam met die goddelose, saam met die wêreld, wat nie verheerlik is nie. So wanneer die gedagte opkom, hoe ver is ons van die einde af? Wanneer sal ons arriveer? Hoe ver lê die geestelike pad nog voor my? Lê dan op hierdie woorde van 1 Tessalonisense 5 vers 23 en 24. Om volkome heiligmaking deelagtig te word. Om geheel en al onberispelik te word, hierdie woordjies, by die wederkoms.
Kom ons maak dit ons oor toe, Here. Ons kom vanmorgen op heilige grond, Here. En ons praat oor onderwerp wat diep, diep in ons menswees kom sny. En Here, die begeerte van ons hart vanmorgen is dat daar niks tussen ons nie sal wees nie. En ons sal wees wat hy vir ons in gedagte gehad het. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Nou, Thessalonica was een hoofstad gewees, een handelstad gewees, beroemd en befaamd gewees. En hierdie gemeente vind hulle self hier in Thessalonica, een gemeente wat uitgestaan het in hulle geloof en hulle barmhartigheid, een gemeente wat geken was aan daar die boodskap van die komst van die Here. Hierdie mense word hier Paulus deur die hele boek mee gepraat oor die komst van die Here, want dit was hulle fokus. Nou kom Paulus en sê vir hierdie mense, as jy dan so gefokus wil wees op die komst van die Here wat wonderlik is, maak seker, jy is reg vir die oomblik. Get ready! Want voor jou uitvee, is het jou tyd. Daarom leer Paulus hulle om heilig te lewe. Daarom kom Paulus nou met hulle, en hy kom praat nou met die mense, oor heiligmaking. En wat leer die woord ons van heiligmaking? Hebreërs 12 vers 14, gaan julle nog moeg voor raak, want ek gaan aanhou met die vers, tot einde van daartoe. Jaag die vrede na met almal, en die heiligmaking, waar sonder niemand die Here sal sien nie. Vriende, is onmoontlik om voor God te gaan staan, as jy nie heiligmaking deelachtig is nie. So eerstens, wat is dan nou nie heiligmaking nie? Heiligmaking is nie om te praat van heilige lewe nie. Heiligmaking is nie om te praat van godsdienst nie. Heiligmaking is nie 'n klomp woordjies wat saamgevlaans word en jou en my opinie van 'n heilige lewe nie. Soveel mense het 'n vae idee van die evangelie, 'n vae idee van Godse heiligheid, 'n vae idee van die boodskap van liefde, en met ons beperkte woordeskat wil ons woorde saamvlaans en mooi gebeetjies bid, en dan dink ons dis heiligheid en dis heiligmaking, maar is nie wat het is nie. Heiligmaking is ook nie 'n geestelike gevoel wat vir tyd tot tyd hou nie. Dit gaan nie oor 'n gevoel nie, dit gaan nie oor jou belewenis nie, dit is juist wat Johannes beleef het. Hy was in die wildernis, hy het sprinkane geëet, hy het dierevelle gedra, hy het niks gehad in die lewe om te voel nie, maar hy was vervul. Dis nie 'n bonatuurlike krag nie, dis nie daar die effek wat ons in baie kerke van hoor nie, dis nie tekens en wonders nie. Dis nie formalisme en toewyding soos ander gelowe op werke geskoei is nie. Dis nie 'n klomp moets en moenies nie, ons noem het fariseerisme. Dis nie mense wat godsdienstig is, dis nie mense waarin die lewe van die gees ontbreek nie. Want dit het 'n plaasvervanger geword vir heiligmaking. Dis nie dan en wan se goeie werke en goeie dade wat ons nou en dan doen nie. Heiligmaking is nie soos 'n pomp wat gepomp word en dan kom daar water uit wanneer hy gepomp word en dan hou die water op wanneer ons ophou pomp nie. Nee, dis soos 'n fontein wat aanhou vloei en aanhou borrel en aanhou aangaan op 'n spontane en natuurlike wyse. Dis ook nie 'n weerhouding van sosiale blootstelling nie. Jy kan nie in 'n grot gaan wegkruip en dink jy het nou heiligmaking deel agter geword en jy is nou heilig voor die Here en nou is alles hankie-dorie en die vriende. As jy kyk na die ou kerkvaders, dan is dit wat van die ouens gedoen het. Hulle noem hulle paalheiliges. Hulle het letterlik hulle self probeer verwyder van die samelewing. Dan het hulle op paal gaan sit op 'n platform bo almal, want hulle wou nie besmet word met die sonde van die wêreld rondom hulle nie en hulle was die paalheiliges genoem gewees. Daar's een, sy naam was Origenes gewees. Origenes was een van hierdie paalheiliges gewees in die antieke tyd. Hierdie Origenes het op daardie paal gesit, want hy sy kos vir hom aangegee met 'n tou en 'n sakkie, en daarbo het hy gesit en wag vir die koms van die Here, want hy wou nie besoedel word met die dinge van die wêreld nie, en hy het gemis. Want as jy onttrek van die wêreld, kan jy nie lig vir die wêreld wees nie. Origenes het so ver gegaan, het homself geontman, want hy was bang gewees dat die verlokkelikheid van 'n vrou vir hom 'n probleem sou wees,
maar hy het gemis. Want die verloklikheid van 'n vrou is in die oë en die verstand. Jy sien, heiligmaking gaan oor baie meer as net dit. Al hierdie dinge is nie effektiewe heiligmaking nie. Maar effektiewe heiligmaking is veel meer as om myself maar net te weerhou. Jy sien, die hart van heiligmaking is jou hart. Ware heiligmaking is wanneer die God van die heelal kom en die kultuur van jou hart kom verander. Ware heiligmaking is wanneer die God van die heelal kom en jou gewoontes van jou hart kom verander. Wanneer jy kom oorspoel met strome van lewende water. Dit spoel oor jou gees, dit spoel oor jou siel en dit vloei oor jou vlees. Dis wanneer daar 'n gewoonte van respek en achting en eerbied en vrees vir God in my binneste ontstaan. Dis daar die gewoonte wat geskep word om die wil van die Here te soek en die wil van die Here te doen. Dis daar die gewoonte om te leef op Godse standaard. Dis die meetsnoer, dis die standaard en dis my anker. Dis daar die lewende heilige en aan God welgevallige lewensoffer. Dis daar die gewoonte om die liefde van Jesus uit te leef. Dis daar die gewoonte om te sterf in myself dag vir dag vir dag en nie een dag te mis nie. Heiligmaking begin by my hart en eindig in my vlees. Dis wanneer 'n gewoonte in my geskep word om my kruis op te neem en Jesus te volg. Dis wanneer die gewoonte in my geskep word om die teenwoordigheid van die Here te soek en nie tevrede te wees daarsonder nie. En die gevolg van heiligmaking is die vrug van die Gees, wanneer sy vrug in my lewe is. En dit is die skrifgedeelte vanmôre aangaande Paulus se woorde aan hierdie gemeente. Paulus leer ons volgende aangaande heiligmaking. Waarom is heiligmaking so groot seën? Want eerstens, heiligmaking is God se kunswerk in my lewe. Nou vriende, ons kan baie praat oor kunswerk, en ons kan baie praat oor die skoonheid van die lewe en die wonders van die wêreld. Maar daar is geen groter wonder as die kunswerk van God in 'n mens se lewe nie. Wanneer hy kom die mens kom omskep en van jou maak wat jy nie is nie. Dis heiligmaking. 1 Tessalonisense 5 vers 23 sê, en mag hy die God van die vrede julle volkome heilig maak. Hierdie is God se werk in my lewe. Mag die Here maar besig wees in elkeen van ons harte en lewens om ons dag vir dag toe kom heilig maak. Heiligmaking begin by die Here. Hy is die bron, hy is die anker, hy is die dinamus, hy is die krag daar agter. Daar's geen ander manier wat ons heilig kan wees as dit nie die werk van die Here is nie. Dis nie die mens wat 'n nuwe blaadjie omslaan nie. Dis nie die mens wat op 'n punt kom in sy lewe en 'n nuwe nuwejaars voorneme maak nie. Dis die werk van die Here wat hy in my lewe begin en hy in my lewe volbring. Filippense 2 vers 13 sê, want dit is God wat in julle werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. Dis die werking van die Here, vriende. En ons op baie maal wil ons interfereer in die werk van die Here. 1 Petrus 2 vers 9 sê, maar julle is uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. En hier kom die doel van heiligmaking. Hy het ons geroep om te verkondig die deugde van die Here. Dis waaroor heiligmaking gaan. Dis die werk wat hy ons kom doen, sodat ons Jesus kan uitdra na die wêreld daar buitekant. Dis die doel van heiligmaking, sodat jy in my lewe lig kan wees, sodat ons Christus kan verkondig. Sodat ons reg kan wees vir die dag wat die Here ons kom haal, sodat ons reg kan wees vir die dag wat ons voor die Here gaan staan. En daarom werk die Here in jou en my om te wil. Werk die Here vandag in jou om te wil. Sy dag vir dag besig om in jou te werk om te wil. Dis heiligmaking. Wat is dit wat die Here in ons kom doen? Hy werk in my, eerstens om my van die goddelose dinge af te skei. Om in hierdie wêreld te wees, maar nie van hierdie wêreld te wees nie.
hierdie werk begin deur die Here op daardie dag, wanneer sy wonderbare lig uit die hemel op my hart kom neerskyn, en ek myself sien soos wat hy my sien, en in my lewe kom omskep, dan begin die werk. En het hou nie op nie. Die probleem is, mense verwar regverdigmaking met heiligmaking. Regverdigmaking gebeur op daardie oomblik, wanneer die lig van die hemel op my skyn, ek my sonde besef, ek my berou voor die Here het, en ek myself kom neerbuig voor die Here, en in my siel kom red, en my nuwe mens kom maak, en ek hom aanneem as my verlosser en saligmaker, op daardie oomblik word ek regverdig verklaar. Maar, in daardie oomblik, begin heiligmaking. So wanneer God my sien, sien hy my nie meer nie. Hy sien die bloed van die lam. En dank vanmorgen die Here daarvoor, dat te midde van die werk wat hy nog nie my klaar gemaakt het nie, hy my nie raak sien nie, maar die bloed van sy seun. Dit beteken ek is sondeloos nie, dit beteken dat die bloed van die Here Jesus my sonde bedek, want wat ons ook al doen, in ons beste pogings, is ons grootste uitdaging, die probleem, ons hart is bedrieglik bo alle dinge. Daarom is heiligmaking nodig. En het hou aan, dit is het deurlopende proces, om my al meer en meer gelijk te maak aan die beeld van ons Here Jesus. En ons lees het in Romeine 8 vers 29 sê, want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer, hy praat nie van die wat gered is, ne? Om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy Seun. Die God van die heelal, vriende, hou homself besig met die vuilheid van jou in my lewe. En soms kom steek jy jou vinger diep in, om ons te kom reinig. Soms is het ongemaklik, soms is het zwaar, soms is het seer, soms vaai jy ons soos klei dubbel. Maar God is met my bezig, met sy werk. En dis die kunstwerk van die Here. Om iets vanuit jou lewe vooruit te bring, wat nie menslik moontlik is nie. Alles om sy beeld in my te wys. En ek onthou op een stadium, soek ek een kerk, is nou jare gelede, soek ek een kerk, en ons soos van die een kerk naar die andere kerk, en ons kom so by die kerk, en toos by die kerk sê die hierdie indag instap, geel vir ons een koeverkie, en op die koeverkie is daar een checklist, en op die checklist sê het sonnaskool bywoning, en het jy jou bybel saamgebring, en het jy jou woordskool bygewoon, en het jy jou bijdrage gegee, en is jy deel van die aanbidding gewees, is daar iets wat jy die dienstwerk gedoen het vir die kerk, en hy het so klomp vraag, en hy vraag, net daar besef ek, hierdie ouwense checklist, is juist die probleem. Jy sien, is baie mense so opinie, wat ek gegeet vir die kerk, en wat ek gedoen het vir die kerk, bepaal my heiligheid. Maar 1 Thessalonicense 5, 23 sê, mag hy, nie ek nie, die God van wonders, die God van vrede, julle volkome heilig maak, en jylle gees en siel en lichaam geheel en al onberispelik voor hom stel. Heiligmaking werk deur my hele wese, my gees, my siel, my lichaam, en daar die werk wat God in jou begin, dit sal God in jou volbring, sê die woord vir ons in Johannes 4 vers 34, dit begin by my gees, dan in my siel, en dan in my vlees. En ek word deur en deur gereinig. Vrienden, jy moet vandag met jy baie mooi luister, want dan is ek een sinsnediekies, wat heiligmaking is. Heiligmaking is om deur en deur gereinig te word. Want wat uit Christus gebore is, is syne. En wat ewig is, is syne. En wat tydelik is, is syne. Waarom? Want hy het alles duur gekoop. En daarom kan ons maar net voor morgen voor die Here kom en sê, ach Here, kom doen die werk, o Heer. En ek wil voor morgen een saak net aan die uitwys. En moet dit nie misvat vandag nie. Wat wil God van jou lewe hê? As kind van God voor morgen. Wat wil God van jou hê? En ek het die antwoord. Alles. En niks minder as alles nie. Dit het hom alles gekos, hy het niks teruggehou nie, waarom in die lewe sal hy enig iets minder van jou en van my verwag? Dit is heiligmaking,
Want alles moet niet gemaakt worden. En ek gebruik baie keer gebruik die illustratie van een huis. Ons geestelijke leven is soos een huis. Ons geestelijke huis kan ons het noem. En als ons kyk naar ons geestelijke huis, dan weet ons dat die Heere wil kom door ons levens, van deur tot deur, van vertrek tot vertrek. En hy wil door ons leven beweeg om te revamp, om te remodel, om te refurniture. En jy moet jouself vandag in oënskou neem voor die Heere. Dink bietjie aan jou leven. As jou leven stikkie vir stikkie, elke deel van jou leven een vertrek in jou leven was, met die uiterlijke en innerlijke deel, met daardie innerlijke dele wat vir niemand sigbaar mag wees, dalk die vertrek van jou kultuur. Jy weet ons die vertrek met die hobbies in, he? Dan daardie vertrek met jou gewoontes, dan daardie vertrek met jou belange, dan daardie vertrek met jou persoonlijkheid. Want een familie ken jou anders as die rest van die wereld. Ne? Dan daar die vertrek met jou temperament. Ons doen allerhande kursusse oor wat temperament is. Wie wat is kunst? Wanneer God jou temperament vat, en het kom omskep om iets maak wat jy nie is. Ne? Dis heiligmaking. Daar die vertrek met jou tydsverdrijf. Daar die vertrek met jou gesin. Die vertrek van jou eetgewoontes. Want of jy rook en of jy drink en of jy vervreet aan koos, dis alles net dieselfde ding voor die Here. Daar die vertrek met jou buitelewe, daar die vertrek met jou sociale lewe, daar die vertrek met jou kamerlewe en jou huwelik, daar die vertrek met jou binnenkamer, jou studeerkamer, jou tv-kamer, en die gemors wat ons kyk op die tv's, daar die vertrek met ons kinders in, daar die vertrek met my kantoor, daar die vertrek met my voertuig, daar die vertrek met my gym, daar die ding wat ons onself in so bezig hou, om onself op te bou, in die vlees. Daar die vertrek van jou reiniging. Jy sien vriende, heiligmaking gaan juis oor vertrek soos hierdie. Om baie keer op ongemaklike plekke te begin skoonmaak. Dis nie jou tone en plekke wat ons nie so wil praat nie. Maar dis heiligmaking. Wanneer die God van die Here al kom en hy begin reinig op die plekke wat ons nie so mekaar wil noem van ons lewens nie. Daar die vertrek van my sekuriteit. Daar die vertrek van my banksake, daar die vertrek van 'n dak oor my kop, daar die vertrek van my wasgoed. Het jy al ooit aan gedink om jou vuil wasgoed vir die Here te bring? Dis heiligmaking. Daar die vertrek van jou verhoudings. Nou vriende, hier is waar baie mense vir die Here, hoor my woorde, toe deure gee. Jy sien, ons is baie vinnig om die Here te bid, geef ons oop deure. En dan kom die Here in jou leven en hy wil begin werk en hy wil jou heilig maak. En hoeveel keer vind die Here nie toe deure in ons levens nie. Heiligmaking gaan nie oor een klomp moets en moenies nie. Dit gaan oor een oortuigbaarheid van my hart. Dit gaan oor een leerbaarheid van my gees. Dit gaan oor een beskikbaarheid om te doen en te werk en te wil. Dit gaan oor een gewilligheid om te wees wat God wil hê ek moet wees. Dit gaan oor een ontdekkingsreis. Eerstens ontdekkingsreis oor wie ek is. Tweede ontdekkingsreis, oor wie ek in Christus is. Derdens ontdekkingsreis, oor die wat nie in my leven hoort nie, so dat God het kom wegneem, so dat ek rein voor God kan staan. Heiligmaking. Heiligmaking is waar God jou kultuur kom verander. En ek het nou die dag in die Bybelstudie, dat ek hierdie woorde aangehaal, vriende. Hoor my vandag baie mooi. Die volk van ouds was in die woestijn gewees vir 40 jaar. Dit vat die God van die heelal, een specialist, wat hierdie selle mens in mekaar gesit het, wat hierdie mens geskaap het, en hierdie mens in stand gehou het, dit vat om een dag om hulle uit Egypte uit te haal, dit vat om 40 jaar om Egypte uit hulle uit te haal. Dis heiligmaking. Want vir hoevoor jy gered was, het jy die wereld gedien, en vir jare in jou leven het jy die wereldse kultuur toegelaat, en nou het jou hart vir Here gegee, en baie mense se kultuur het nie verander nie, dis waarom heiligmaking nodig is. Wat is hierdie kultuur? Is die dinge wat vir ons so belangrijk is. Dis die dinge wat ons mee identificeer. Dis die dinge wat ons so baie keer koester. Dis die dinge wat ons leven aan geken kan word. In Galasiërs 4 vers 3 en 4 sê, so was ons ook toe ons kinders was, in diensbaarheid onder die eerste beginsels van die wereld. Hy praat van die wereldgesindheid. Dis heiligmaking.
wanneer jy wereldsgesindheid kom verander, en het goddelik gesindheid maak. En nou dat jy kind van God is, is die Here bezig om in jou te werk. In my gees, werk jy om te wil. Wat wil ek? Ek wil gehoorsaam wees. Ek wil groei in die Here. Ek wil streven na heilige lewe. Ek wil rein wees voor die Here. Ek wil gaan vir die Here. Ek wil doen vir die Here. Ek het 'n begeerte wat my dring daartoe. Om te wees wat God wil hê ek moet wees. Maar hy werk ook om my siel. En my siel werk hy vir my 'n nuwe doel in die lewe, 'n nuwe purpose in die lewe. Hy kom verander my meetsnoere, dat ek my meetsnoere in die lewe anders begin stel. Hy bring 'n hartsverandering. Andrew Womack het gesê, we are spirit beings, nie spiritual nie, spirit beings, more than human beings, more spirit than flesh. The ultimate way to control bad behavior isn't by more laws or metal detectors or social engineering. It's changing the heart of the people one at a time. Something only Christ can do. Toe ons hom aangeneem het, het ons nuut gemaak. In my gees woon sy gees, in my siel word my status verander van sondaar na kind van God toe. En my vlees manifesteer die krag van God in my lewe, want die mense sien Christus in my lewe raak. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Daarom rus die gees my toe, om meer en meer gelyk te word aan sy seun se beeld, om 'n dapper getuie te wees, om die beeld van Christus te dra. Kosbaar vriende, in die Ou Testament het die Heilige Gees sporadies en incidenteel gewerk, is die woord wat ons gebruik, maar in die Nuwe Testament is hy gestuur gewees om jou en my heilig te maak. Hy het gekom om ons toe te rus, hoor my woorde, vir die lewe. Hy het gekom om ons te troos in die lewe. Hy het gekom om ons te oortuig van die lewe. En as ons op hierdie plek kom, met hy werk in ons, dan gebeur iets wonderlik in die gevolg van heiligmaking. Vind ons in Handelinge 1 vers 8, hy sê, jylle sal krag ontvang. En die tweede ding, jylle sal my getuies wees. Vandag een af, werk die Here in jou en my hart en in jou en my wese, soos klei in die hand van die pottebakker, is ons in die hand van die Here. Daarom, vriende, is dit vir my so wonderlik, dat ek myself nie hoef besig te hou met jylle foute nie. Want is God se werk deur sy gees om jou self te oortuig van jou sonde, van jou sy geregtigheid en van die oordeel wat kom. Dis nie my werk nie. My werk is verkondig die woord en wees lief vir die mense. En is my kosbaar hoe die Here die werk kom doen. En baie maal het ek nie eens 'n woord gesê nie. En dan kom ek dit agter, daar is die Here besig. En daar is die Here besig. En daar is die Here besig. Is die Here vandag besig met jou? Ons noem dit heiligmaking. Om jou te brei, om jou te reinig, om jou te vorm, jou te bak, jou te gebruik. En onthou vandag, vriende, dis die werk van die Here. En al jou en my pogings om self dit te doen, is al woord voor. Weet jy wat die woord? Skynheilig. Al kans wat ek het om heilige lewe te leef, is as ek God gaan toelaat. Om wat te kon doen. En wie wat sy wonder daarvan as God het kom doen, en nie ek het doen nie, ewe skielik, is al die deure oop. Want solank as ek het doen, gaan ek besluit wat die deur oop moet wees, en wat die deur toe moet wees. En daarom het ek geen begeerte meer vir die wêreld nie. Ja, daar is positionele heiligheid, sê Hebreërs 10 vers 10, die Here het een keer vir my gedoen, ek is geheilig in Christus, ek is gedek met sy bloed, Jesus het die prys betaal, maar nou is daar die waarheid van die woord, ek moet nou meer en meer en meer gelyk word aan die beeld van Jesus, en hoe gebeur dit? Ons lees dit in Galasiërs 5 vers 16, 18 en 25, hy sê, maar ek sê, wandel deur die gees. Vers 18 sê het weer, maar as julle deur die gees gelei word, dan sal julle nie onder die wet, dan is julle nie onder die wet nie. In 25 sê hy, as ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Dit is die feit vandag, vriende. Dit beteken, dat as ons deur die gees wandel, praat van 'n gewilligheid, want daar kan nie heiligmaking wees, as ons nie gewillig is, vir die Here om die werk te kom doen nie.
Hier Galasiërs 5, praat hy nou van een imperatieve vorm. Dit is uiters belangrijk. Dit is een moed, dit is dringend noodzakelijk, sê hy, om te wandel dier die Gees. Om geleid te word dier die Gees. Waarom? Want het gaan oor dat die Heere ons wil bring op die plek om in ritme te wees met die Heilige Gees. Het jy al gesien hoe die mense die drie beenreesies doen? Dan maak hulle die middelste been mekaar vas en dan hol hulle mekaar langs een route wat hulle moet hardloop. En al manier wat daar die twee mense by die einde gaan uitkom, is as hulle in dieselfde ritme is. Dis heiligmaking. Wanneer God jou kom leer om in ritme met hom te wees. Hy gebruik sy gees. Hy gebruik sy woord. Hy kom gee vir ons die pas aan, sodat ons op daardie plek kan wees om progressief te groei. Johannes 17 leer die woord ons hulle heilig hulle in die waarheid. Die woord is die waarheid. O vrienden, as ons nie met die woord bezig is nie, hoe kan ons heiligmaking deelachtig word? Dit val nie die hemel uit nie. Jy skop het nie achter die boom uit nie. Paulus verstaan. Die woord vorm ons. 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 sê vir ons, daarom is die woord vir ons nuttig. So dis die kunswerk. Wanneer die Here in jou en my kom werk, om te wil, en die res, doen die Here. Maar dan heiligmaking is my voorbereiding vir die ewigheid. Hebreërs 12 vers 14 sê, jaag die vrede na almal en die heiligmaking, waarsonder niemand God sal sien nie, die Here sal sien nie. Hy sê het ook in hierdie skrifgedeelte wat ons vanmorgen gelees het, dis juist met die doel op die wederkomst van die Here, dat ons heiligmaking deelachtig moet wees, sodat ons voorbereid kan wees. Die Hebreërs skrywer kom praat nou hier, en hy sê, in die ewigheid in, as jy een blik kon kry in die ewigheid in, vir jou gees en jou siel en jou lichaam, dan weet jy vanmorgen, jy is nie gereed daarvoor nie. Die siel wat jy is, is die deel wat vir ewig sal lewe. Maar wat in hierdie lewe gedoen word, is die voorbereiding vir die lewe hierna. Johannes 10 vers 10 sê, die dief kom om net om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom, dat jy die lewe en oorvloed kan hê. En nou vat ons hier die lewe en oorvloed, en ons draai die helemaal nek om, en sê, dit gaan oor die lewe vandag. Rarig, vriende, denk jy regtig, dat al het jy alles in die wereld, al is jou naam Elon Musk, en jy besit al die geld in die wereld, denk jy regtig, dis Godse seën. Denk jy regtig, dis wat God in gedagte gehad het, om al die oorvloed vir Elon Musk te gee. Hy praat van geestelike oorvloed. Hy praat van dat hierna vir ons wag. Want al besit jy die hele wereld vandag, is die seën wat in die ewigheid vir jou wag, veel groter as dit alles. En ons weet vanmorgen dat die Here weer sal kom. En ons weet dat elkeen van ons bestem is om eenmaal te sterwe. En ons weet dat ons voorbereid moet wees vir daardie dag. En ons het baie in ons kerkie al die boodskap gehoor van die eindtyd, van die koms van die Here, van die groot verdrukking, van die oordeel oor hierdie aarde. Maar leef jy om gereed te maak vir die koms van die Here? Is jy voorbereid vir dit wat kom? Ons verskil baie keer, gaan ons in die begin van die verdrukking weggeruk word, gaan ons in die einde weggeruk word, en elkeen sy opinie oor hoe het gaan wees, dit maak nie regtig saak, as jy nie gereed is nie. En ek sê nie, is nie belangrik nie, maar die voorbereiding is wat saak maak vanmorgen. En heiligmaking is vandag jou voorbereiding. Die vraag is, as die Here Jesus nou moes kom, is jy gereed? As die Here Jesus nou moes kom, is jy voorbereid? Oor dan ons hierdie gesegde om te sê, niemand is heilig nie. Laat my dink aan daar die kookie, o maak my rein. O maak my rein. Want voor u troon moet ek verskyn. So in jou geestelike lewe, vraag jouself vanmorgen die vraag af. Are we there yet? Want jy kan weet of jy gereed is. Jy kan weet of iets tussen jou en die Here is. Want die Gees is getrou. Hy sê jou oortuig. En hier is 'n baie belangrike vers om te weet van gereedheid.
Filippense 2 vers 13 tot 15, hy sê, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag, doen alles sonder murmurering en teespraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek te midde van 'n kromme verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. So om gereed te wees, werk God in my. Om gereed te wees, moet ek wil. Om gereed te wees, moet ek werk. Om gereed te wees, moet ek lewe na sy welbehaag. Om gereed te wees, moet ek leef sonder murmurering. Om gereed te wees, moet ek alles wat ek doen vir hom doen, sonder teespraak. Om gereed te wees, moet ek onberispelik en opreg wees. Om gereed te wees, moet ek skyn soos 'n lig in die wêreld. Hoe lyk dit vandag? Hoe gereed is jy? Verstaan net vanmôre een ding. Heiligmaking gaan nie oor perfeksie nie. Dit gaan nie oor ek het gearriveer nie. Dit gaan oor deursettingsvermoë. Dit gaan oor gewilligheid. Dit gaan oor leerbaarheid en oortuigbaarheid. Dit gaan oor objektiviteit oor jou eie geestelike lewe. Dit gaan oor 'n ywer en 'n dankbaarheid waaruit ek funksioneer. As mense wat glo dat wanneer jy word vervul met die Heilige Gees, en as jy klaar vervul is met die Heilige Gees, dan is jy klaar heilig gemaak. Dis nie so nie, vriende. So wat is dit? In jou lewe moet so wees. Dat die Here vandag vir jou kom uitwys, daar is dinge wat nog nie eens wat ek moet wees nie. Kom ons draai dit om. Wat as jy dan nou 'n jaar na jou bekering heiligmaking jy agter geword het, vervulling met die Heilige Gees deur gegaan het, is die res van jou lewe dan nou okay? Nee, vriende. Dis 'n proses en 'n pad van voorbereiding. Aktiewe geestelike verdieping en groei. Dag vir dag en oomblik vir oomblik. Heiligmaking is nie maklik nie, vriende. Heiligmaking is 'n duur prys, vriende. Daar's vanmôre nie 'n quick fix daarvoor nie. Daar's nie vanmôre 'n 5-punt plan. Trek reg aan, sit reg, loop reg, praat reg en dan is jy heilig nie. Dis 'n diep innerlike werk. En hoor my. Dit vat God 'n leeftyd om dit in jou reg te kry. En wanneer jy dink jy staan, moet jy pas op dat jy nie val nie. Jy vanmôre voorberei vir die koms van die Here. Derdens sien ons, ons kan die Here vertrou vir ons heiligmaking. Vers 24 sê, hy wat julle roep is getrou, en hy sal het ook doen. God sal dit doen, vriende. Waarom sal hy het doen? Want ons het geleer, dis die wil van God, julle heiligmaking. Ons weer is die krag van God in ons lewens. Dis die werk van die Here in ons lewens. Dis die plan van God vir jou lewe. Dis die beeld van God in jou lewe. Dis die standaard van God vir jou lewe. En as hy getrou was om te skep 6000 jaar terug, en het in stand gehou vir 6000 jaar, kan jy vandag weet, hy's getrou om heilig te maak. Jy kan hom vertrou daarvoor vanmôre. En as jy dit nie het nie, is omdat jy hom nie vertrou daarvoor nie. En net soos wat hy getrou was om te sterf aan die kruis, die hemel te verlaat, homself minder as 'n diensknegt kom maak het. As hy getrou was om te sterf vir jou, sal hy getrou wees om jou te heilig. As hy dit gesê het, sal hy dit ook doen. 2 Timoteus 2 vers 12 en 13 sê hierdie woorde, as ons verdra, sal ons met hom regeer. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. As ons ontrou is, hy bly getrou. God kan homself nie verloon nie. Adam het geval, God was getrou. Die volk het geval, keer op keer, God was getrou. Keer op keer restaureer die Here sy mense, en hy bring hulle terug voor sy troon, sodat hulle heilig en rein kan leef. Petrus staan by die wêreldse vuur en maak homself warm saam met die slawe van die wêreld. God bly getrou. Vandag werk die Here steeds in jou en my lewe, in ons tekortkominge, in ons onvermoëns.
Vandaag werkt die Here steeds in hierdie gemeente, en hy hou in stand, en hy reinig, en hy heilig. Dis die God wie ons dien, vriende. Hy sal het volbring. Dis wie hy is. Dit wat hy begin, dit volbring hy. Filippense 1 vers 6 sê, omdat ek juist hierop vertrouw, dat hy wat een goeie werk in julle begin het, dit sal voleindig, tot die dag van Jesus Christus. God sal die werk volbring. Wil jy nie vanmorgen kom en sê, Here, hier is ek. Kom doen die werk in my diepste wese, elke deur is oop, Here. So die vraag is, hou jy die het? Nee. Maar dank vanmorgen die Here daarvoor. Want God is nog bezig met jou. Vertrouw vanmorgen die Here daarvoor. Zodat hierdie werk volbring kan word in jou leven. Dit is sy werk. Dit is jou voorbereiding. En jy kan hom vertrouw. Hy sal het volbring. Efesiërs 1 vers 3 sê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseend het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Heiligmaking is ook verskillend vir elke mens. Dit is een gemeenskapsproject en dit is een stadige proces. Charles Spurgeon het hierdie woorde gesê, sê, sanctification is multifaceted. Multifaceted, is die rechte woord, ne? And meets every one of us exactly where we are on our journey of becoming more like our Savior. Though they may be similar, no two roads of sanctification are alike. En dis die wonder daarvan. God weet, jy is uniek. Hy ken jou omstandighede, en hy weet waar jy vandag geestelik is, en hy kom haal jou net daar waar jy is. En hy begin die werk daar doen. Jy het nie nodig om ergens te kom, so dat God in jou kan begin werk nie. Daar waar jy is, net daar, sal God met jou begin werk. En ons stryd is dieselfde stryd, dieselfde probleem, maar verskillende simptome. Daarom kom ontmoet die Here jou daar waar jy is. En hy kom werk diep in jou persoon, as kind van God. Johannes 3 vers 8 sê, die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waar hy gaan nie. Jesus praat nou met Nicodemus, en hy leer nou van Nicodemus aangaande wedergeboorte en die werking van die Heilige Gees, en hy sê vir hom, die Gees word nie beperk nie. Hy gaan waar hy wil, en hy werk soos hy wil. En heiligmaking is ook een gemeenskapsproject. Alhoewel dit persoonlik en diep in my binnenwese is, is dit ook corporatieve aanbidding in die gemeente, vriende. Om deel te wees van die lichaam van Christus, en deel te wees van die kerk van Christus, en deel te wees van die huis van Christus, beteken een ding, ek is verantwoordelik vir my kinders in my huis, en so is ons verantwoordelik vir mekaar. Heiligmaking is ook een stadige proces, het vat 'n leeftyd. Vanat jy geestelik gebore word, tot jy jou kop neerleen voor God gaan staan. Dit is een stadige proces, want die mens kan die geest teestaan. Dit is een stadige proces, want die mens kan die geest uitblus. Dit is een stadige proces, want die mens kan die geest verhinder. Dit is een stadige proces, want die mens meen dat hy staan, hy moet oppas dat hy nie val nie. Onthou vriende, ons het deurdrenk met die vlees. Ons is besmet met sonde. Ons is lichaam, siel en gees, beperk in ons menswees. In ons gedagtes, in ons emoties, in ons verhoudings. Daarom moet die Here alles kom omskep. Dit vat tyd. Ek sluit af met hierdie Halleluja 109. Daar is niks voor u bedek, o Heer. U skou uit ewige dieptes neer. U sien my hart en wandel aan. Al wat ek doen, my sit en my staan. Of wat in my diep weggesink het, u weet als wat my hart bedink het. My gaan, my le, waar ek my wend, my wie is aan u al u alleen bekend. Geen woord het nog my tong ontval, of kyk o Heer, u weet het al. Het my geheel en al deurgrond, selfs oor my eerste lewens stond, gans wonderbaarlik voortgebring, sal ek verbaas van die grootheid sing.
En dan kom hierdie woorde. Die grond, o Heer, en ken die swart verborgen dieptes van mijn hart. Of diep in mij waar ik kan lees, een skadelijke weg mag wees. En lei voortaan my wankele skrede, toch op die weg van eeuwige vrede. Vrienden, begeer jy nie met alles wat jy het, soveel meer, als wat jy vandag al reeds het nie. Vertrou vandag die Heere, dat die Heere die werk in jou kom doen. Nou weet ek, vrienden, ons is in een tyd, waar hier die woord vir baie mense vloekwoord geword het. Want het lok gehoor lei, maar hulle weet nie wat die bel hang nie. Een woord, wat jy daar ook nie veel gehoor het nie, want kerke praat nie meer daar oor nie. Een woord, wat jy daar ook geleer ken het. Maar vir die eerste keer begin jy die diepte daarvan verstaan. So ek wil jy vandag nooi. Vir die volgende paar weke, elke tweede vrijdag, ach, elke tweede sondag aand, wanneer ons nie die Oud Testament Bybelstudie doen nie, gaan ons hierdie studie verder doen. En ons gaan praat oor die dieptes van heiligmaking. Dis nie een boodskap wat net een oomblik gebeur nie. Hier is een paadjie. En as dit die begeerte van jou hart is, kom op 'n sondag aand. Ek kom ons vertrou die Here vir hierdie diep werk. Ons weet verseker, dis die werk van die Here. Hy wil jou gereed maak en voorberei vir sy koms. En as ons hom gaan toelaat, dan weet ons, hy bly getrou. Ons buig ons hoofde, kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie dat ons vanmorgen voor u kan kom neerbuig. En Here, eintlik het ons nie woorde om ons hart in hierdie oomblik te beskryf nie. Want daar die woorde beier in ons gedagtes. Al wie die het. En ons weet vanmorgen, dank die Heere, U is nog nie klaar met ons nie. Daarom vertrou ons U vanmorgen, U is getrou, dat U die werk in ons sal kom volbring, Heere, in hier die gemeente, en van hier af vorentoe. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Vrienden, baie dankie vir elkeen wat ingeskakel was. Mag die Here met die wees in die week wat voorlê. Soek die Here. Hy bly getrou. Tot ziens.